In die 4 uur nuus, die name van die Nysna busramp slagoffers bekend gemaak. Die regering wil plaaslike toerisme bevorder en 'n rugby drukgroep vaar uit teen die samestelling van die wêreldbekerspan. Ek is Amore Becker, goeiemiddag. Die name van die 15 slagoffers van gister se busramp op Reenendal naby Nysna aan die Suid-Kaap is bekend gemaak. Die 14 leerders en die bestuurder is dood toe die bus in die Kasat drif beland het. Die ongeluk het gebeur toe die kinders per bus na die Reenendal Laerskool geneem is. Altesaam 44 leerders is vir geringe beserings en skok in die Nysna Provinsiale Hospitaal behandel. Die polisie het bekend gemaak dat die busbestuurder die 65-jarige Colin Pyle was. Die kinders wat gesterf het is Ashwell Davidson, Felicity, Andre en Mauricia Vigeland, Logan, Lisa en Antonio Mello, Michael Sass, Cheswin Vryburg, Raylene Wessels, Marco en Jurina Kiewicz, Marushaan Meyer en Octavia Williams. Die leerders was tussen 6 en 17 jaar oud. Die departement van vervoer in die Weskaap sê hy werk aan veiligheidsregulasies en wetgewing om spooroorgange in die provinsie veiliger te maak. Die provinsiale minister van vervoer, Robin Carlyle, het gepraat by die gedenkdiens van die 10 kinders wat verlede jaar by die Bidskop kruising in Blackheath dood is, toe 'n taxi nie by die kruising gestop het nie. Die woordvoerder van die ministerie van vervoer, Hector Elliot. Teen die einde van die jaar sal ons nuwe wette oor kruisings in die hande kry, met die sluit die gebruik van die gewone robot by oorkruisings. Ons is ook besig met CCTV projek in Steenberg. Ons is op ons derde kamera stelsel. Ons werk baie hard om dit perfek te kry. Hector Elliot van die ministerie van vervoer. Die minister van toerisme, Martinus van Skalkwyk, sê die regering wil meer belê in plaaslike toerisme in 'n poging om die bedryf uit te brei. Die minister het toerisme maand op Vryheidspark in Pretoria bekendgestel. Van Skalkwyk sê Suid-Afrikaners onderneem jaarliks so wat 30 miljoen plaaslike reise. Dit is 'n inkomste van 21 miljard rand. Hy sê egter dat minder reise weens die onseker ekonomiese klimaat wat 'n afname in die plaaslike mark tot gevolg het gebeur. Internasionale reisigers in Suid-Afrika neem egter jaarliks toe. Ons is steeds besig om ons direkte kompeteerders ore aan te sit. Ons doen baie beter as die internasionale gemiddelde syfer vir toerisme groei. Die eerste 3 maande van hierdie jaar het ons met 7.5% gegroei. Nou in hierdie ekonomiese tye is dit uitsonderlik. Die minister van toerisme, Martinus van Skalkwyk. Die leier van die DA, Helen Zille, het president Jacob Zuma versoek dat die DA sy reaksie op die benoeming van regter Mogoeng Mogoeng as hoofregter weerhou tot na Mogoeng se onderhoud met die regterlike dienskommissie. Die onderhoud vind volgende week plaas. Zille sê die openbare onderhoud bied vir Mogoeng die geleentheid om enige twyfel oor sy geskiktheid vir die amp uit die weg te ruim. Sy sê die onderhoud is noodsaaklik vir die party om 'n regverdige oordeel te vel. Die RDK het verlede week besluit om nie ander benoemings te maak nie, maar eerder 'n onderhoud met Mogoeng te belê om sodoende te bepaal of hy 'n geskikte kandidaat is. Die voormalige Bloubil rugbyspeler Joseph Tsongwane sal wel tereg staan vir die moord op 3 mense by Durban. Tsongwane het weer vandag in die Landdroshof verskyn omdat hy na bewering vroeër vanjaar 3 mans met 'n byl doodgekap het. Die rugbyspeler het aangevoer dat die aanval uit weerwraak was op die verkrachting van sy dogter wat HIV positief sou wees. Tsongwane is die afgelope tyd sielkundig geëvalueer om vas te stel of hy wel in staat is om verhoor te word. Die Landdros het bevind dat hy die aanklagte teen hom asook die hofverrigtinge verstaan. Die saak is tot 27 September uitgestel. Die Transformasie en Antirasisme Rugbykomitee het die bokbreier Pieter de Villiers skerp aangeval vir die gebrek aan transformasie in die wêreldbekerspan. Die voorsitter van die komitee, Asad Borat, sê de Villiers se bewering dat rugby getransformeer is, is lagwekkend. Borat sê die wêreldbekerspan verteenwoordig nie die meerderheid Suid-Afrikaners nie. Hy sê die sportsoort het nie genoeg getransformeer meer nie en is steeds nie teenwoordigend van die land nie. Brittanje het bevestig dat NAVO help om die voortvlugtende Libiese leier Muammar Gaddafi op te spoor.
Die Britse minister van verdediging, Liam Fox, sê NAVO verskaf intelligensie en opsporingstoerusting om die Libiese nasionale oorgangsraad te help om Gaddafi en oorblywende lede van sy regering te kry. Die toerusting sluit blykbaar ook vliegtuie in. Volgens 'n Britse koerant is lede van die Britse spesiale mag verlede week weke gelede reeds na Libië gestuur en het 'n sleutelrol gespeel in die slag om Tripoli. Die magte is nou opdrag gegee om hul fokus te verskuif om Gaddafi op te spoor. Om die bulletin mee af te sluit, weer die hoofnuus. Die name van die slagoffers wat in gister se Nysna busramp gesterf het, is bekend gemaak. Die kinders was tussen 6 en 17 jaar oud. Die busbestuurder was die 65-jarige Colin Pyle. Dis die einde van die nuus onder die redaksie van Helena van Vuren en Ina Strydom. Ons volgende bulletin op RSG is om 5:00.